Goeiedag my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydag. Ek hoop julle het 'n baie baie lekker week gehad, julle het 'n lekker Kersdag gister gehad en ek hoop sommer net dit gaan sommer goed met julle. Dis lekker om vir julle te bid. Kan julle glo die jaar is amper verby. Maar kom ons bid eers lekker saam vir die naweek. Vader, baie baie dankie. Dankie dat ons die voorreg het om 'n naweek te kan betree. Vader, baie baie dankie vir hierdie week wat in ons lewens toegevoeg is. Liewe Here, vir baie van ons was dit 'n kort week. En liewe Here, dan is daar ook mense wat gister gewerk het tydens Kersdag. Ek bid, liewe Here, dat ten spyte van dat hulle gewerk het, dat hulle nog steeds, liewe Here, 'n oomblik kon neem om U geboortedag te vier, Here. Vader, ek bid ook dat daar vir hulle 'n beloning sal wag vir die tyd wat hulle insit om op Kersdag en daar soos Nuwejaarsdag te werk. Liewe Here, ek bid dat elke een se dag voorspoedig sal wees. Ek bid dat elke boetie en sissa 'n geseënde dag sal hê en ek vra, liewe Here, vir U hand oor elke een, waar hulle gaan en wat hulle ook al gaan doen. Ek bid vir krag en vir wysheid in dit wat voorlê om vandag afgehandel te word. Vir die naweek bid ek, Here, dat elke boetie en sissa goeie rus sal inkry die naweek. Ek bid dat hulle sal kan ontspan en ek vra, liewe Here, vir kalmte en vir rustigheid tydens hierdie naweek. Liewe Here, ook so in die aande wat voorlê, vra ek, liewe Here, dat elke een 'n soete nagrus sal hê. Mag elke een goeie rus inkry, goed uitrus en dan weer verfris en versterk opstaan in Jesus Christus naam. Vader, ek bid ook so dat U U hand oor elke een sal hou wanneer hulle slaap. Asseblief, Here, vul hulle gedagtes en hulle harte, liewe Here, met stilte in Jesus naam. Liewe Here, vir Sondag se kerkdienste wat plaasvind, liewe Here, kerke wat nog aangaan, of dit nou Kersfees is, of dit nou Nuwejaar is, of dit nou vakansie is, liewe Here, kerke wat vas staan en bly die evangelie verkondig. Liewe Here, mag hierdie kerke, liewe Here, vir altyd en altyd groei en net bly gevestig. Ek bid, liewe Here, dat U asseblief elke byeenkoms sal seën. Salf asseblief die prediker se lippe met 'n woord wat uit die hemel uitkom. Liewe Here, mag hierdie woord op vrugbare grond val en ek bid in Jesus Christus naam dat elke woord wat bedien word, dat daai woord iemand se lewe gaan verander en iemand se lewe aanraak in Jesus Christus naam. Vir die aanbiddingsspanne, liewe Here, sê ek vir U elke keer en ek sal aanhou dankie sê vir talente wat gebruik kan word tot verheerliking van die naam van Jesus Christus. Liewe Here, ek bid dat die klanke wat van hulle monde en hulle hande afkomstig is, 'n soete geur in die koninkryk sal loslaat en ook so die gemeente in die woord kan inlei in Jesus Christus naam. Vader, ek bid vir elke een wat 'n diensplig het in en om die kerk, dat hulle geseënd sal wees met veiligheid, geseënd sal wees met wysheid en met krag, liewe Here, om dit wat hulle doen, nie te doen asof hulle dit vir mens doen nie, maar vir U, Here. Dankie vir dit wat hulle opoffer en dit wat hulle een kan plaas om 'n dienaar in U koninkryk te wees. Vader, mag hulle werke nooit ongesiens verbygaan nie, in Jesus naam. Vader, ek bid dat U asseblief elkeen sal beskerm deur hierdie naweek. Hou asseblief vir elkeen veilig, Vader, en deur die aande wat voorlê, bid ek dat U oor elkeen sal waak en mag U kosbare bloed oor elke kerkgebou uitgestort word. Ek bid vir U engele om 'n muur van vuur van beskerming om elke kerkgebou te wees en ook so oor om elke boetie en sissa. Asseblief, Here. Vader, baie baie dankie. Dankie vir elke gebed wat U verhoor. Dankie, Vader, dat U ons gebede ter harte neem. Vader, dat geen gebed, liewe Here, by U ongesiens of ongehoors verbygaan nie. Dankie, Vader, dat ons weet, al vat dit soms lank, al klink het of U stil is, U is besig om te werk en U gaan vir ons verras op die tyd wat ons dit nooit verwag het nie en dan gaan ons U net loof en prys. Dankie, liewe Here. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Aan U alle eer, lof en heerlikheid. Amen en amen. Mag julle 'n baie baie lekker dag hê, 'n lekker naweek. Kyk mooi na julleself en onthou Jesus het julle baie lief. Totsiens julle almal. Bye bye.